is jy nie van my hou nie, het jy definitief 'n probleem. Want ons almal is op pad na dieselfde plek toe. Jy gaan vir ewig met my opgeskeep sit. Dit is nou net 'n grappie, maar ek bly lief vir almal wat die Here Jesus Christus dien. Verstaan jy, daar is maar party mense wat voel ek doen dinge nie reg nie, wat in opstand kom teenoor my en voel dat ons dien nie dieselfde God nie. En ja, jy het 'n probleem, want op elke dag is ons na dieselfde plek toe op pad. Daar's net een weg waarheid en lewe, sy naam is Jesus Christus. Ja, in ander tale het Jesus 'n ander naam in die Hebreëse taal, maar ons God het elke mens geskape en so het hy ook elke taal geskape. Dit kan julle gaan sien by die toring van Babel, was dit God self wat verdeeldheid, wat verwarring gebring het onder die mense, dat hulle mekaar nie verstaan, hulle tale vertaal, hulle het uit mekaar uit gespat. En dis hoe God het gestop. God is in beheer van alles, my liewe broer en suster. Hy het vir elkeen sy unieke taal gegee en so ook die toring van Babel se werk gestop. Doen jouself 'n guns en gaan lees dit. Ons God is in beheer van alles. Hy het alles en almal geskape, selfs elke taal, elke kleur, persoon, elke land. Ons God is in beheer van alles. En dit is wat hom so groot maak in die lewe. Ek wil vandag vir jou sê dat ons sal moet hard werk aan onsself met die vyandskap in ons kerke. Daar's soveel verdeeldheid tussen gelowiges en ek wil vandag vir jou sê dis tyd om terug te draai na die Here toe. Tyd om die Bybels af te stof. En tyd om die ware vyand te sien vir wie hy werklik is, om te identifiseer vir wie hy is. En natuurlik tyd om jou Bybel te lees en te verstaan wat in jou Bybel geskrywe staan. En dan natuurlik geestelik en vleeslik deur God se oë na die wêreld te kyk en nie deur jou oë nie. Verstaan jy, dis die probleem. Baie van ons sien 'n ding so, ons is 'n tunnelvisie en ons luister vir alles en almal behalwe die stem van die Heilige Gees en ons kyk nie deur God se oë nie. Verstaan jy, dit is waar baie groot probleme sit.